na die werke, waar sal ons hulp vandaan kom? Ons hulp is van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het, hy wat trouw bly tot in ewigheid, en nooit laat vaar die werke van sy hande nie. Genade vir u en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Ons sing met mekaar saam met Psalm 48, Psalm 4:8. Ons sing dan van die 4de en die 5de vers. Ons wil o Heer wat redding skenk aan al die goedheid bly gedenk. En dan die 5de vers, laat Sion's berge weer klink van vreugde. Laat Judas dogters hul verheer. Vers 4 en vers 5, Psalm 48. Daarvan die eerste en die derde vers. Soos in hertendorre streke, en die derde vers, o my siel, waarom onrustig. Ons sal na die wet van die Here, die samenvatting soos dit vind in Mattheus 22. En toe die Fariseërs hoor dat hy die Sadduseërs die mond gestop het, het hulle almal saam vergader. En een van hulle, 'n wetgeleerde, vraag gestel om te versoek en te sê, meester, wat is die groot gebod in die wet? En Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste en groot gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Aan hierdie twee gebooie hang die hele wet en die profete. So
Here Jesus Christus. Vestig die Heilige Gees die hand van die apostel in Romeine 8, daar is dan geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. En dit is op die soenverdienste van ons Here Jesus, hy wat ons sonde op hom geneem het en ons ongeregtighede gesterf en opgestaan is, sodat ons deel mag wees van sy geregtigheid. Juist daarom vermaan die woord ook, dat die toorn van God is volkom op diegene wie in onverskilligheid bly voorlewe. Ons nader tot God die enige geloofsbelijdenis en die bely in die hart met my saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, onze Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus se kruis gestorwe en begrawe is en ter helle neergedaal het, waarop die derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees en in die ewige lewe. Amen. Die guns kom betoon. En al wat ons deur donker omgewe, sing ons nog steeds ons pelgrimslied. Ja, ons sing in die nag, want die Here ons bly nie verwag. En ons weet, ons bedes sal opwaarts styg. Na daar, waar die oorsprong van ons lewe is. Baie dankie, die wondergawe van hierdie dag, die dag wat u gekies het en geheilig het, na u welbehaag. Die dag van ons Here Jesus Christus se oorwinning en die opstanding. Die nuwe begin in en deur hom. Ook hierdie week het u vir ons gedra in u krag. En die week wat voor lê, is dit die beloftes wat ons bou en ons geloof seker. Here, u kom toe al die lof, die dank, die eer en die aanbidding. U is die skepper God wat alles gemaak het. Die grootheid van alles, tot in die kleinste, mikroskopiese lewe wat daar is. En u is oral. U skepping is van u deurtrek. U skepping is in u opgeneem. Elke lewe, elke beweging wat daar is u krag en u majesteit. Ook ons lewe, ons hart op ons asem, is van u.
Ons is wel soos die stof van die aarde, soos die blom van die veld, maar in U is ons ewig en vir altyd. Daarom aanbid ons U. En daarom met reg ook maak jy daarop aanspraak dat U eienaar is en dat daar geen ander gode in ons lewens mag wees nie. Dankie vir die Bybel, U woord. Dankie dat U dit bewaar in midde van verdraaiing en bedwalinge van buite en van binne. Dankie dat ons dit vanmôre ook mag lees en verkondig. Dat daar in ons harte die oortuiging is, dit is U woord, nie 'n woord oor U. Bewaar ons dat daar die vreemde gedagtes en siene in ons sal inspoel. Hou ons trou aan U. Want U het ons wederbaar, Here. U het U Gees aan ons gegee. En soos U ons ken, so ken ons ook U stem. Verheerlik U self in Jesus se naam. Amen. Gemeente, ons blaai na Romeine hoofstuk 2. En ons lees vers 1 tot en met vers 16. Romeine 2 vers 1 tot en met 16. Die afgelope 2 Sondae het ons stilgestaan by die inleiding van die Romeinebrief. Die hele Sondag by die gedeelte wat die apostel sê hy is 'n skuldenaar, omdat hy die evangelie in hom ronddra wat die krag van God is tot 'n redding vir elkeen wat verloor. Die krag wat alleen die verdorwe mens kan vernuwe. En nou kom hy in hoofstuk 2 by die onboedwaardigheid van die Jode teenoor die geregtigheid van God. Daarom is jy, o mens wat oordeel, wie jy ook mag wees, sonder verontskuldiging. Want waarin jy 'n ander oordeel, oordeel jy jouself. Want jy wat oordeel, doen dieselfde dinge. En ons weet dat die oordeel van God na waarheid is oor die wat sulke dinge doen. En meen jy, o mens, wat hulle oordeel wat sulke dinge doen, en dit self doen, dat jy die oordeel van God sal ontvlug? Of verag jy die rykdom van sy goedertierenheid en verdraagsaamheid en langmoedigheid, omdat jy nie besef dat die goedertierenheid van God jou tot bekering wil lei, maar ooreenkomstig jou verhardheid en onbekeerlike hart vergader jy vir jou toorn as 'n skat in die dag van die toorn en die openbaring van die regverdige oordeel van God. Want elkeen sal vergeld word na sy werke, aan die wat deur volharding in goeie werke die heerlikheid, eer en onverganklikheid soek, die ewige lewe. Maar aan die wat eigensinnig en aan die waarheid ongehoorsaam, maar aan die ongeregtigheid gehoorsaam is, grimmigheid en toorn, verdrukking en benoudheid oor die siel van elke mens wat kwaad doen, oor die Jood eerste en ook oor die Griek. Maar heerlikheid en eer en vrede vir elkeen wat goed doen, vir die Jood eerste en ook vir die Griek. Want daar is geen aanneming van die persoon by God nie. Want almal wat sonder wet gesondig het, sal ook sonder wet verlore gaan. En almal wat onder die wet gesondig het, sal deur die wet geoordeel word. Omdat nie die hoorders van die wet by God geregverdig is nie, maar die daders van die wet geregverdig sal word. Want wanneer die heidene, wat geen wet het nie, van nature die dinge van die wet doen, is hulle vir hulle self 'n wet, al het hulle geen wet. Omdat hulle toon dat die werk
van die wet in hulle harte geskrywe staan, terwyl hulle gewete saam getuienis gee en die gedagtes mekaar onderling beskuldig en ook verontskuldig. In die dag wanneer God verborgde dinge van die mense deur Jesus Christus sal oordeel, volgens my evangelie. Tot sover mag die Here woord ryklik aan ons seën. Met reg kan ons sê dat wanneer ons hierdie gedeelte van Paulus lees, en nou Petrus het dit self ook gesê dat Paulus skryf 'n bietjie ingewikkeld. Sy redenasie en redeneer trant en vermoë is baie keer gewone mense nie logies nie. Maar ons het gesien, dit gaan om die onboedvaardighede van die Jood. Hy het hom kon bekendstel as 'n apostel van Jesus Christus wat afgesonder is vir die evangelie. Vir ons kom sê dat hy 'n skuldenaar voor God van die mense is, omdat hy die evangelie ontvang het, omdat God in sy hart gewerk het. Daarby het hy vir ons gesê dat dit 'n krag van God is. En daarna het hy ook die verdorwenheid, die verhardheid van die mens beskryf. En nou gaan hy verder, want hy skryf aan die gemeente in Rome, en die gemeentes het bestaan uit bekeerde Jode en bekeerde heidene. So hier praat Jood en Griek. Dis een en saam in 'n gemeente. Maar daar het in die Jode en in die algemeen in die onbekeerde Jode was daar 'n gesindheid. En hierdie gesindheid was uit die tradisie. Was uit hulle godsdiens. Die apostel kom as ware hier sê, daar is niks so gevaarlik soos godsdienstigheid. Iemand het die dag gesê, jy kan liewers gaan werk aan 'n rou heiden, as om te werk aan 'n godsdienstige mens, wat dink, hy ken God, en hy dien God. Tussen die Jode en die heidene het daar 'n groot afstand en 'n groot breuk bestaan. Die woord heiden kom juis van die Jode af, omdat dit die hoi verlooi is. En met kras woorde wat gebruik is, die honde van die samelewing. En daarom is daar tussen trots en patriotisme, hoogmoed en patriotisme baie fyn en 'n dun skynsel. Hulle was 'n trotse nasie. En hulle trots het ontstaan, hulle is kinders van Abraham. Abraham is hulle verbondsstamvader. En God het met hom 'n verbond gesluit. En God het in Abraham in sy verbond 'n verbondsteken gegee, die besluitnis. En God het vir Abraham geroep uit die heidene uit. En hy het gesê vir Israel, uit al die nasies wat ek jou verkies. En dit het in hulle hart en verstand geleef. Wat vir hulle 'n voorreg was, 'n begenadiging, het later 'n reg geword. Hulle is God se. En na die bou van die tempel deur Salomo, was dit ook vir hulle 'n teken gewees van God se teenwoordigheid. God is by hulle. God is nie by die heidene nie. Dit het later ontwikkel tot 'n siening daarvan, dat God is net by die Jood. God is nie die God van die heidene nie. Maar die Here God het ons bely, is die skepper van die hemel en die aarde. Hy het alle mense gemaak. En hy het Noag en sy 3 seuns begenadig, deurdat hy hulle uitgehaal het uit al die mense wat hy vernietig het.
deur die vloed. En in Handelinge staan daar uitdruklik dat alle bloed, alle mense kom uit hierdie geslag van Noag. So dis God se skeping. Die duiwel kan nie mense maak. Die Satan het geen skepingsmag nie. Jode het gekom en gesê, hulle is die enigste. En hulle het hulle daarop begin beroem. En hulle het hulle beroem op die wet. Hulle is die mense wat die wet nakom. En daardeur is hulle gered, hulle is nie verlore nie. Hulle is nie verlore soos die heidene nie. Hulle is God se volk. En daarom was hulle ook geneig en het hulle baie maklik vinger gewys na die dade van die heidene. Kyk wat doen hulle. Kyk wat se godlonaars is hulle. En dit het in die gemeentes ook daardie standskeiding gebring. Hulle het Jesus aangeneem van die Jode, maar het nog altyd daardie trots gehad van hulle is daarom 'n eerste rangse Christene teenoor die tweede rangse Christene van die heidene. Nou kom die apostel en hy sê vir hulle, jy wat 'n ander in oordeel en dieselfde dinge doen. Wie is jy? En die Joodse soldaat het sê, ek nie. Ek doen dit. Ek doen nie wat die heidene doen. Ek het nie voorvadergeeste. Ek het nie tuberkulose nie. Ek het nie toordokters. Die apostel sê vir my, daar's sonde is sonde, alhoewel dit verskillende gedaantes het. En dan het die Here Jesus later ook baie mooi vir die Fariseërs kom sê. Toe hy vir hulle gesê het, julle sê, jy mag nie doodslaan nie. En onder die heidene was daar baie doodslag. Die Jode was baie geneig daaroor om daarna vinger te wys. Weet hoe wreed is hulle? Hulle is moordenaars. En dan sê Jesus, maar ek sê vir julle, elkeen wat vir sy broer kwaad is, en hom 'n dwaas en 'n sot noem, met ander woorde, in jou woede, die naaste, beswadder, en 'n skeldnaam, het moord. Want wat in die heidense hart is, om 'n mens koelbloedig met 'n swaard dood te kap, is dieselfde ding wat in jou hart sit, om jou broer te beledig. Jy het in jou hart klaar moord gepleeg. Dis net jou oordentlikheid en jou vrees vir die wet wat jou daarvan weerhou om wat in jou hart al plaasgevind het, met jou hand te gaan doen. Maar vir God is dit dieselfde. Jesus sê vir hulle, en julle sê, daar word gesê, jy mag nie egbreek nie. Nou wys julle na die heidene, sonder onder mekaar se vrouens, onder mekaar se mans, en julle gaan te kere. En julle wys hulle uit, hulle is immoreel, hulle het geen morele waardes nie, die honde van die wêreld. Maar ek sê vir julle, elkeen wat na 'n vrou kyk om haar te begeer, het met haar egbreek gepleeg. En dit het baie onder die Jode plaasgevind. Nou kom jy en jy oordeel die heiden, omdat hy in ons taal, in ons tyd, 'n plaaswoord gepleeg het. Maar onder julle is daar broers wat glad met mekaar kan klaarkom nie.
Daar's susters wat glad nie met mekaar kan klaarkom. Daar's ouers en kinders wat geen verhouding het nie. Julle vermy mekaar, julle verag mekaar. En die sonde lê nie in die daad self nie, maar die sonde lê in die hart. Daarom het die Here gesê, jy mag nie begeer nie. Nie jou naaste vrou of jou naaste se diensknegt of sy os of sy esel of sy slaaf of iets van hom nie. God kyk nie na die uitslag nie, God kyk na die oorsprong. Hy sien jou hart. Daar's geen verskil nie. Daar's geen verskil voor God. Net so skuldig. Of dit 'n plaasmoord was, en of jy jou broer vermoor met jou gedagtes en jou gesindheid, of jou ma, jou pa, jou kinders, presies dieselfde. Wanneer die dag in Jesus Christus kom om te oordeel, sal hy daar sal die oordeel wees. Hy wil by die Jood thuis bring. En daarom kom hy sê, eers die Jood en ook die Griek. En hy kom en hy redeneer en hy sê vir die Jode, hy sê, die Griek het geen wet. Want die wet, die 10 gebooie, het hulle nie ontvang. Maar hulle getuig teen hulle self, want hulle weet wat verkeerd en wat reg is. Hulle weet om goeie ouers te wees, baie van hulle. Hulle weet om goed te doen in die samelewing. Die regering weet om moord te straf. Onder die Romeine was dit ook, van moord gepleeg is dit gestraf. Daarom was die moordenaar saam met Jesus Christus aan die kruis. Onder Romeinse wet. Hy sê, dit getuig teen hulself, alle het hulle nie die gebooie van Sinai nie, getuig dit teen hulself, hulle weet, daar's iets in hulle. Maar julle die Jode, daarom sê hy, sonder die wet sal hulle geoordeel word. Maar julle die Jode sal deur die wet geoordeel word, want julle het dit ontvang. En julle weet, dan lê die groot daarin, broeder en suster, wat die Jood in sy trotsheid, in sy verwaandheid, verdraai het, naamlik, die wet van Sinai is nie gegee om gered te word. Daarom sê Eksodus 20 ook vir ons, ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land, uit die slawehuis uitgelei het. Daarom, jy mag geen ander goeie voor my aangesig. Jy mag vir jou geen gesnede beeld maak. Jy mag my naam misbruik. Jy moet my Sabbat onderhou. Jy mag nie doodslaan, jy mag nie egbreek, jy mag nie steel. Jy mag nie valse getuienis maak. Jy mag nie begeer. Maar wat moes hulle doen? Wat moes hulle besef? Hulle kom uit Egipte uit. Daar het hulle maar 'n bietjie losgeraak. En nou is hulle verlos en het omgee die Here vir hulle wet. Wat het die Here deur die wet aan hulle kom openbaar? Sy heerlikheid en sy majesteit. Toe die berg in vlam en vuur uitgebreek het, toe God daarop was, het hulle vir Moses gesê, gaan jy, ons kan nie naby die berg kom nie, dit is te verskriklik vir ons. En as ware die Here in genade om die visies of voor hulle in sy krag volkome te verskyn nie, het hy hulle sy wet gegee. Daarin het sy heerlikheid gelê. En wat moes die mens, die Jood, die Israeliet daarin ontdek het? Maar ek skiet ver te kort. In hulle hart moes gelewe het wat die apostel Paulus baie jare later geskryf het, wat ek wil, dit doen ek nie. Maar wat ek nie wil doen, dit doen ek. Dis die wet wat ek in my vind. En dit moes hulle al daar in die woestyn ontdek het. En waartoe moes ek hulle gebring het? O Here God, ons wil graag. Wees ons
genadig. Saam. Hulle moes in sy heerlikheid en in sy majesteit moes hulle sy genade ontdek het. En daaraan moes hulle vasgehou het. En dit moes die Fariseërs, die Sadduseërs, die skrifgeleerdes ook besef het. Nou kom die apostel en sê, daar is geen verskil tussen julle en die heidene nie. Almal moet uit die genade en die goedertierenheid van God lewe. Of jy 'n Jood is en of jy 'n Griek is. En of jy afstammeling van Abraham is en of jy nie van hom afstammeling is. Of jy die wet van Sinai gekry en of jy hom nie gekry het nie. Jy kan alleen uit genade lewe. Daarom het God sy seun Jesus Christus gestuur. Daarom het God self aan die kruis kom hang, gesterf en uit die dode uit opgestaan. Hy het wat vir die mens en vir die wet onmoontlik was, het hy kom doen. Omdat hy God is en net God kan dit doen. En daarom sal die gemeente van die Here Jesus Christus, soos hy verlede Sondag gesê het, die regverdige sal deur die geloof lewe. En wat is geloof? Is 'n sekere kennis. Ek kan nie, want ek het 'n vreemde wet in my. Wat ek wil doen ek nie, en wat ek nie wil nie, dit doen ek. Dis die vrees wat in my is. Dis die kennis wat hy het. En nou waarheen dan nou? Na God toe. En kennis bring die vertroue. God is getrou wat hy sy seun gegee het. En daarom wil hy die Jode in die gemeente daartoe bring en sê, julle en die heidene het albei nodig gehad die wedergeboorte. Jy kan nie op jou afstamming uit Abraham staat maak nie. Jy kan nie jou beroem op die wet nie. Jy kan jou nie beroem op die verbondsteken wat jy dra nie. Voorwaar ek sê vir jou, as jy nie weergebore word, sal jy die koninkryk van God nie sien nie. Jood en heiden. Want almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. En gemeente, dit is iets van die kerk van die Here Jesus. As ons praat van die kerk van die Here Jesus, praat ons van hom in sy instituut en ons as lidmate, is dit iets wat ons ook moet besef. Want dit is ook baie maklik vir ons om ons te begin beroem op ons godsdiens, ons afstamming. Ons is volk, weet jy dat in hierdie land van ons is daar waaragtig mense, boer-Afrikaner mense wat glo, dis net in Suid-Afrika waar daar Christendom is. Want ek kom uit 'n Christelike familie. Ek kan jou terugvat na my ouma Grootjie, na my oupa en my pa en ma se kant. Ek het dit aan moeders nie geleer. Ek is uit hulle bloed. Ons is Christen, ons is 'n kerk. Ons dra die verbondstekens van die doop. Ons gebruik die nagmaal. Ons is Christelik. Maar hierdie gespuis buitekant, wat weet hulle? Nee. Of jy nou in die kerk van die Here is, en of jy nou in tradisie gedoop is, en het jy tradisioneel uit 'n Christelike familie uitkom. Dawid, Psalm 51 vers 7, die koning wat as 'n jong seun gesalf is, die koning wat vandag nog deur Israel geïdealiseer word, is die man wat hierdie wet ook in hom gevind het. Hy is deur God aangestel as koning oor God se volk.
uit al die volksgenote, onder sy broers almal uit, is hy gekies om deur Samuel gesalf te word. En oor hom het die Heilige Gees vaardig geword, het teen Goliat opgetree, en hy is 'n dapper koning, sodat die hele Israel later onder hom vergader is. Maar hy het ook hierdie wet in hom gevind. Daar's iets binne in hom wat leef. Die onsigbare. Daar waar God alleen kan sien. En dit het hom oorrompel. Hy het vir Batsheba gesien. Hy het baie vrouens al gesien. Want hy het baie vrouens gehad en by vrouens. En hy het daar begeer. En daar as hy as 'n godsman, moes hy vir homself gesê het, stop. Dit behaag God nie. As hy begeerte het oorweldig. En dit het oorgegaan tot die daad, ons ken die hele geskiedenis. En hy was so beneveld gewees, nadat hy selfs moord laat pleeg het, dat hy nog stil gehou het ook, gedink het hy kan dit stil hou. En voor God aangeleef. Hy het sekere maniere gehad, dit is verkeerd, maar hy het sy gewete, hy dalk sy Here jammer, dit is jammer. Maar hy het die Here nie tevrede gestel nie, want die Here stuur vir Nathan. En dit kos Nathan om 'n verhaaltjie te vertel van 'n ooi lammetjie en 2 mans. Dit kos Nathan om Dawid uit te lok om 'n oordeel uit te spreek. Luister mooi, 'n oordeel. Hy sê vir Nathan, die man wat soveel lammes gehad het, en hy enigste lammetjie van daai arme man gevat het, hy moet gedood word en hy moet soveelvoudig eers teruggee. En dit kos God deur Nathan om vir hom te sê, o koning, dis jy. Dis jy. En daarom toe Absalom sy seun teen hom opstaan, en sy hare in die bos verstil raak en hy doodgesteek is in die tyd en kom by Dawid, sou mense verwag dat Dawid sou sê, ja seun, so gaan dit as jy jou ouer nie eer. So gaan dit as jy teen die gesalfde van die Here optree. Maar wat vind ons? Hy huil. Absalom, Absalom my seun, Absalom, as ek maar in jou plek gesterf het. Hoekom? Hy kon nie op daai oomblik gaan en sy vinger na Absalom wys en sê, ja, jy het tot verval gekom. Ja, jy het soos 'n heiden geword. Want hy het dit in homself opgevat. Ook hy, Dawid, moes deur God vergewe word. Hy kon hom op niks beroem. Daarom kom die Here Jesus Christus en sê vir ons, of jy kerkmens is, en of jy nou in 'n Christelike tradisie groot geword het, teenoor die heiden buitekant, wat rou baar is, jy het net so nodig om met God se genade te leef soos daar. En nou broer en suster, om af te sluit. En nou vind ons ook in die laaste tyd dat mense sien in die media en sê hulle as daar nou oor goed 'n oordeel en 'n oordeel uitgespreek word. Soos met wangedrag, seksuele wangedrag. Dan sal jy gou kry, sal iemand daar inskryf. Maar wie is jy om te oordeel? Ons mag nie oordeel. So met ander woorde, jy kan nou maar sonde sien, jy kan maar dit aangaan, maar ek mag niks sê. Dis 'n leuen. Dit het nie beteken
dat jy nie sonde mag eien en dit uitwys nie, omdat jy bang is, of omdat jy skuldig voel. Want die woord van God is 'n tweesnydende swaard, en jy moet dit gebruik. Maar wat die Openbaring vir ons sê, dis 'n tweesnydende swaard, wys, dit sny na jou vyand toe, maar dit sny ook na jou toe. Jy moet die swaard gebruik. Maar as jy bang is, omdat die swaard jou ook gaan raak, en dit neersit, is jy skuldig. Daarom sê die Here vir ons in sy woord, hulle wie dit doen, en wie dit toelaat en goedkeur, is net so skuldig, jy is skuldig. So dis wat die woord vir ons sê, nou moet jy maar liewe stil bly. As jy sien mense, jy moet nie oordeel, jy moet. Maar die waarheid is, wil jy oordeel, onthou net, sny na jou kant. As ek daar die sonde uitwys, as ek daai plaasmoordenaar uitwys, dan moet die swaard na my toe kom. Maar wat van my broer? Wat van my buurman? Wat van my ouers? Wat van my kinders? Wat van my broers en susters, met wie ek nie in vrede leef? Moenie sê, jy mag net maar liewerste stil bly. Dat ek niks hieroor sê, nee, jy kan dit nie doen nie. Daarom is God se woord, moet dit gebruik, maar dit spreek ook jou aan. Jy moet sonde uitwys. Maar ek wil ook jou uitwys. En jy moet van daardie een bekering verwag. Maar ook jy moet tot bekering kom. Die disciples is dit ook leer. Daarom het Jesus na sy opstanding gegaan en dit teruggebring. Weer opgetel. Ook hulle, al was hulle sy disciples, hulle kon nie daarop beroem nie. Ook hulle is tot wedergeboorte kom. Na sonde. Daarom gemeente, die boosheid van die wêreld moet ons uitwys. Ons moet optree en ons moet in woord en in daad optree teen al die moorde wat in hierdie land vir ons plaasvind. Al die bedrog wat in ons land plaasvind. Ons moet dit uitwys. Ons moet daaroor praat, ons moet daarom iets doen. Maar ek, my eie hart, ook iets. Want of ek nou van die staat miljoene steel, en of ek met 'n klompie rande in 'n transaksie, besigheidstransaksie verkil, vir God is dit dieselfde. En of ek nou uitwys as hulle sê, as Jesus nou weer kom, dan sal ons hom doodmaak, dat hy nie weer kan kom. En of ek ongehoorsaam is teen hom in 'n sekere saakie wat my te na in die hart lê, is presies dieselfde. Want sonde begin in die hart. Dis wat God doen. En daarom is die Here sê, elkeen sal geoordeel word van sy dade. En dan sê hy hierso, daar's net een daad voor God wat regverdig is, en dis die daad van Jesus Christus. En hy wie uit genade wedergebore is nie, kan nie 'n daad pleeg as dit nie in Jesus Christus is. Dis al daad wat God se oordeel sal vryspreek, dade in Jesus. Dade buite Jesus Christus. Selfs goeie dade buite Jesus Christus sal oordeel ontvang. Daarom het help ons kop en sê, daardie man, of daai president, hy was 'n baie goeie man geweest.
ken nie vir Jesus nie. Al sy goeie werke beteken niks. Dis humanisties. Of jy Jood of jy Griek is. Kan nie sonder God se genade in Jesus Christus. Amen. Kom ons bid saam. Onze Vader wat in die hemele is, U sien diep en U oordeel diep. Daarom dat U self gekom het om die oordeel te dra. Ons dank U daarvoor. Maar ons bede is vanoggend dat U ons sal bewaar van hoogmoed en snobisme en valse gerusheid. Want sonder U, Here, is ons niks. Baie dankie dat ons mag bid vir hulle wie bejaard is, swak is, in die hospitaal is, bid vir Bernard. Ons vra dat ook vir hulle sal aanraak. Vir hulle wie in hulle ouderdom ook skielik verantwoordelikhede ontvang het, wat nie meer 'n ou mens hoor, gee ook aan hulle die krag en die genade. En ons bid vir elkeen wie nog nie geestelik groot geword het, volwasse geword het, wie nie verantwoordelikhede opneem. Ons bid vir hulle wie die padbuister geraak het, vasgevang is in die greep van die wêreldse. Bevry asseblief. En ons bid vir ons land. Here, waarteen ons op die grens geveg het, is waartoe ons nou gaan. Nie op die grens of ander kant die grens nie, maar in ons land, sosialisme, kommunisme. Wil jy ons die genade wees? Ons weet, en ons bely ons verdien dit. Ons het daarvoor gekies, ons het daarvoor gestem. Ja, ons sê ons is mislei, ons sê baie. Maar ons is mislei, Here, dat ons onverantwoordelik is, en vreemde drome en begeertes staan. So ons verdien niks, ons verdien nie om verlos te word. Maar ons beroem ons op U barmhartigheid en U genade, gedagtig, dat ons soos die blom van die veld is. Wat vir ons kinders, die jeug, die skole, die universiteite, wat daar by die universiteite weer chaos is, deur groepe wat chaos wil saai. Wat uiteindelik sal uitloop op 'n onopgevoede en onopgeleide nasie. Dink aan ons. Vra die dinge niks uitverdienste. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen.